Ek het hierdie droom om by die huis bly mamma te wees, julle. Net soos Gerna, Karina, Renet en Jolanda wat dit reeds reg gekry het, dra ek ook daai hoop in my hart dat ek dit kan regkry. Ek is Anneliese, 'n mamma van twee, en ek en my man bly op 'n huurplaashuis in die Wes-Kaap. En vir lank het hierdie droom ver gevoel. Amper soos iets wat net vir ander mammas beskore is. Iets binne my het gesê, probeer net, kyk net, vat net daai eerste tree. Wat as dit werk? So mamma, as jy ook wens jy kon meer by daai huis wees, as jy ook daai stil droom in jou hart dra, hoekom sal jy nie net kom kyk nie? Want eerlik, hoekom sal ons nie iets probeer wat dalk ons drome realiteit kan maak nie? Ek is nog op pad, maar vir die eerste keer voel ek hoop. En ek kan nie wag om te sien waar hierdie journey my en my gesin gaan vat nie. So as jy nuuskierig is oor die plan wat soveel mammas al huis toe gebring het, daar waar hulle hoort, tik net huis in die kommentaar en ek stuur dit met liefde.